gaan nie skuld erken nie. Hoekom wil meisies nie 'n verhouding met my hê nie? Soms vat dit tyd om 'n decent meisie te ontmoet. Dis nie wat jy dink nie. Elke keer dat jy met 'n verkeerde man se meisie gemors. Ek verstaan nie hoekom ons die spelers moet involve nie. Die stryders het 'n groter following. Kan oom net vir een oomblik ophou karring? Niemand praat so met my vriend nie. Veral nie onder ons eie dak. Wat het gebeur? Het jy seer gekry? Is jou pa moet jy hospitaal toe vat?